Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd saam. Dankie vir jou tyd. Dit is 'n voorreg dat jy dit saam stap. Nou ons kyk na 'n hart vir God. Ons kyk na hoe bly ek verbind. Ons kyk na 'n geestelike lewe. Ons kyk na al hierdie beginsels al van eintlik laas jaar Oktober af van hoe leef ek en jy die geesmens lewe, vol krag, vol liefde, vol lewe, lewensverandering. En ons vra, wat is die geheim? En die geheim is, bly verbind aan hom. As julle aan my verbonde bly en ek aan julle, dan kan julle vra net wat julle wil en jy sal baie vrug dra, daai beginsel. En ons vra, wat is die geheim? En die geheim is jou hart. En ons het sien die eerste dag hierdie week dat Dawid is gekies vir sy hart. Psalm 51 wat ons nou gaan hanteer, sê Dawid net, Here, U ken my hart en alles gaan oor die hart en ek wil my hart reghou voor U. Hoor wat sê Psalm 51 vers 18 en 19. Hy sê, want U het geen lus in slagoffer nie, anders sou ek dit gee. In brandoffer het U geen behaag nie. Die offers van God is 'n gebroke gees, 'n gebroke en verslae hart sal U, o God, nie verag nie. Jy sien, dis hoekom God Dawid gekies het as koning. Dis hoekom God Jesus liefgehad het en gesê, dis my seun in wie ek welbehaag gehad het. Hoekom? Want hulle harte was onverdeeld op God die Vader gerig. Hulle harte was gebroke. En Dawid sê, Jesus het dit ook gesê, u soek nie brandoffers nie, u soek nie graanoffers en geld nie, u soek nie al hierdie goed wat ons dink ons moet gee nie. U soek net 'n hart. Jesus het gesê, Here, hier is my hart. Vader, ek gaan nie dien met my hele hart. Hy het gesê, dis die belangrikste gebod, om die Here jou God lief te hê met jou hele hart. Mens, hoe gaan dit met jou hart? Is jou hart gebroken voor God? Al jou werke tel niks as dit nie uit die regte hart uitkom nie. Alle predikante se werke tel niks as dit nie uit die hart uitkom nie. Alle vrywilligers, alle dienaars, alle goeie mense, so goeie goed tel niks as dit nie uit die regte hart uitkom nie. En wat is die hart? 'n Gebroke hart. Wat beteken 'n gebroke hart? 'n Gehoorsame hart, 'n nederige hart, 'n luisterende hart, 'n soekende hart. 'n Hart wat sê, ek is nie nommer 1 nie, U is nommer 1. En ek vertrou op U en ek kies U en ek soek U bo enigiets in my lewe. So die vraag is, wat gaan aan in ons harte? Dis wat Dawid sê. God kyk na ons harte vandag. Mens, wat van ek en jy bid en sê, Here, deursoek my en kyk na my hart en help my om hierdie hart van my se motiewe eerlik en opreg op U te hou. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, Dawid wat U gekies het, Jesus wat U seun was, het hierdie geheim geken. Dat U soek nie brandoffers nie, U soek nie geld en dade en groot bohaai oor wat ek doen nie. U kyk na die hart. En Here, hierdie week is dit elke dag ons gebed. Here, laat ons ons hart eerlik en opreg voor U sal skeer en sê 'n gebroke hart, 'n verslae hart, 'n nederige hart, 'n gehoorsame hart, 'n luisterende hart, 'n soekende hart. Dis die woorde wat U soek by ons, Here. En ons kom so vandag en sê nie in ons eie krag en ons wysheid nie, maar neergebuig voor U, wil ons gehoorsaam leef in ons hart aan U. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.